Hartelijk welkom manne, Reino hier van Oor die Kole. Vandaag het ons iets lekkers op die menu manne. Ons gaan vandaag eisbein smaak. Eisbein met lekker zaalkraut, mashed potatoes en appelsaus. Die toestel wat ek vandag gaan gebruik is elke se rotisserie braai op 'n oop braai. Manne, dit gaan awesome wees. Manne, ons gebruik vandag hierdie elke rotisserie braai met die attachment van die virke om ons eisbeins vandag gaar te maak. Nou die lekker ding van 'n rotisserie braai manne is hierdie ouetjie het 'n motortjie in wat die hele tyd jou vleis of jou choppies braai. Dit maak het ook lekkerder want jy het meer kontrole en jy het nie brandmerke op jou vleis nie. Nou, daar is verskillende rotisserie braais wat beskikbaar is by Outdoor Center. Die groter stel met die groter rooster en die kleiner stel met sy virke. Nou sê nou jy het klaar 'n rotisserie braai. Ons verkoop die motors apart. Ons die lekker braai grits ook apart manne. So sê nou jy het 'n rooster, jy het 'n rotisserie, maar jy wil graag 'n bietjie van 'n additionele attachments by jy. Ons verkoop hulle individueel apart ook. Manne, kom maak 'n draai by Outdoor Center. Ons het alles wat jy nodig het. Manne, ons het hierdie pragtige eisbeins gekry by Benguela slagtery. Hierdie velletjie gaan ons nou lekker bruin brand. Hy gaan crispy wees, net soos wat ons almal daarvan hou. Ek vat pink sout. Ek drizzel so 'n bietjie pink sout op hulle. Ons gaan nie enige tierlantijntjies en sulke goed gebruik nie. Net pink sout. Maak seker alles is goed bedek. Nou gaan ons die vark extension gebruik. Ons vat die vark extension, ons druk vir hom in die dit kant langs die been in, soos dit. En ons maak seker die vark penetreer die vleiskant. Asai. Right. Vat ons die ander gedeelte en ons hak hom ook maar net lekker daarin. So doen ons dan ook met die ander een. Ons vat vir hom, druk hom langs die beense kant in, hak hom in die vark en dan sit ons die ander gedeelte ook by. Asai. Dan sê manne, ons is klaar, nou gaan ons braai toe. So wat julle kan sien, het ek die kole hier basis gerangskik in die middel. Hier is my rotisserie braai motor. Vat ek net eenvoudig my eisbeins wat ek nou lekker sout gesmeer het. Hak hom in en ons sit die motortjie aan. Die temperatuur wat ons soek nadat hy klaar is manne, is 92 grade interne. Dit gaan ons bereik deur om my thermostaat te gebruik. Manne, ons is net so skrams oor 2 ure. Ons sit net gou hierdie thermostaat in en kyk net gou hoe lyk ons temperatuur so ver. Die temperatuur is nou op 92 grade. Ons gaan nou, gaan ons hom net afhaal en dan gaan ons begin eet. Gryp net jou naaste braai handskoen. Hassai. Sjoe. Mense, maar dit lyk vir jou baie lekker. Daar sy manne, yes, kyk net hoe lekker lyk dit, papa. Hoor hierdie lekker harde korsie wat hy gebrand het. Al wat ons nou gaan doen is, ons gaan hom basies nou uithaal. Hy is nog lekker warm. So wees maar net altyd net voorsigtig. Sjo. Vat my jou handige braai handskoen. En dan haal ons hom basies nou maar net uit mekaar uit. Asai, daar is die eerste een. En hier is die volgende een. Sit hom maar een kant. Manne, kyk net hierso. Kyk net hier. Kom ons doen gou die crackling test. Lekker hard. Manne, ek het hierso tradisionele zaalkraut gemaak.
met mashed potatoes en 'n appelsaus. Die regte en die tradisionele manier hoe om eisbein te eet. Nou al wat ons gaan doen is ons sit net hierdie eisbein so op 'n die sauerkraut bed wat ek gemaak het en dan gaan hy nou reg uit tafel toe. Dan sy manne, dit is nou die gunsteling tyd van die dag. Dit is nou proetyd. Net om gou al die stappe net weer te hersien. Ons het vandag hierdie rotisserie braai gebruik van LK om vandag hierdie spines gaar te maak. Ons het 'n oop vuur braai gehad. Ek het omtrent 2 sakke charcoal gebruik vir hierdie braai. Dit het ons omtrent 2 ure lank besig gehou waar ons die interne temperatuur van hierdie eisbein op 92 grade Celsius gekry het. Manne, met 'n lekker sauerkraut en mashed potatoes met 'n appelsaus, hoe kan jy verkeerd gaan? Kom, laat ons skep. Net hierdie lekker harde korsetjie kan ek nou natuurlik nie oorkom nie. Ons sny net 'n stukkie van dit af. Ek hoor daai kraak, mense. Ooh, hy's lekker sag ook. Ooh. Mense, ek wens julle kon hier wees om dit saam met my te kan geniet. Ons vat 'n stukkie eisbein met 'n bietjie sauerkraut. Ek hou om daarvan om saam met mense te eet. Manne, cheers. Sjoe, jy kan nog nou gaan en 'n lekker Duitse mosterdjie saam met dit eet. Hierdie is 'n maaltyd op sy eie. Manne, baie dankie dat julle gekyk het met hierdie wonderlike dag hier by Swakopmund en gelukkige feesdag. Daar's hy. Cheers, manne.